'n verhouding beleef. Nehemia 8 vers 10 sê: Hierdie dag is heilig vir die Here julle God. Moenie treur of huil nie. Ja, die hele volk het gehuil toe hulle die woorde van die wet hoor. Elke kind van God neig na 'n tipiese manier tot gebed en 'n geestelike lewe. Een so 'n manier is deur belewenis. Baie gelowiges wil nie Christendom bestudeer nie. Hulle wil dit ervaar, uitleef. Hulle dien die Here met oorgawe. Hulle beleef sy teenwoordigheid intens. Hulle hoor sy stem in hulle harte. Die trane loop, die blydskap is groot. Hulle beleef elke dag sy wonders. Hulle leef hulle verhouding met hom en dis wonderlik. 'n Streng rasionele geloof is inderdaad nie genoeg nie. Ons sien hier hoe die Israeliete huil toe hulle besef hoe ver hulle van God afgedwaal het. Ons sien ook Dawid se intense meeleef met die Here. Ja, laat jou geloof jou hart beweeg. Bid met volle gevoel. Kom ons bid saam. Meelewende Vader, U hart is vol liefde vir U kinders en U vra van ons ons wederliefde. Ek leef my verhouding met U intens, maar help my om nie 'n vlak en selfgesentreerde geloof te ontwikkel nie. Amen. Die Here seën jou.